Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking. Ons praat hierdie week oor die beginsel van Godse oorwinning wat ek en jy kan beleef in ons gehoorsaamheid aan hom en wanneer ons hom dien met daai volheid in ons binneste. Nou ons gaan kyk so 'n stukkie uit die Openbaring uit van die oorwinning wat ek en jy kan geniet teenoor die verleier wat besig is elke dag om mense weg te probeer lok van Godse lewe af. Maar kom ons gaan lees het, Openbaring 12 vanaf vers 9 af. Hy sê, die reuse draak is uitgegooi. Dit is die slang van die oertyd, wat ook die duivel en Satan genoem word, en wat die hele bewoonde wereld verlei. Hy is op die aarde neergegooi, as ook sy bose engele saam met hom. Hierdie is beelde van die geesteswereld, van Godse oorwinning oor die vijand, die verleier, die een wat besig is om die heeltyd, sê hy, die bewoonde wereld te probeer weglok van God af. Nou soos ek sê, hierdie is beeldspraat en prentjies van die geesteswereld, maar fisies, vandag in jou en my lewe, is daar 'n verleier. Daar's gedagtes, daar's saaitjies wat geplant word van ander opsies, ander keuses, 'n ander manier van lewe as Godse manier. En ek en jy word daarmee gekonfronteer elke dag. En dit gebeur nie met 'n groot aankondiging en 'n gejuig en 'n trompet wat blaas en sê hier's vir jou ander keuse nie. Tussen duisende van sekondes val dit in jou en my denke. Maar wat as? Sê nou maar dit, en wat as ek dit kry, of sê nou ek hou dit, of sê nou maar ek sê dit, of sê nou ek vat dit, enig iets is dit, in 'n vinnige sekonde plant hierdie verleier gedagtes binne in jou en my, om ons weg te hou van 'n gehoorsame lewe, 'n kraglewe. Ons het gesien dat om in gehoorsaamheid te leef, is lewe. Dis wanneer die sluise van die hemelse goedheid en liefde, genade, alles net oor ons lewens spoel, net omdat dit so in die stroom van Godse guns alles in beweeg. En die duivel wil dit keer met alle geweld. En daarom kom hy met hierdie ander opsies, hierdie ander keuses. En het word vandag al so ingekleer, dat het lyk vir ons soos die enigste keuse. Dis wat hy goed doen. Ons is al amper oortuig, in vandagse wêreld, moet jy maar so bykie skelm wees. Jy moet maar so bykie die waarheid verdraai. Jy moet maar so bykie na jouself kyk, want niemand anderster gaan na jou kyk nie. Hy het al so ingekleer, dat ons al in ons kultuur so vastgevang is, aan die verleierse woorde en taal. En wil jy nie vandag saam met my bid, dat hierdie skrif waar word, dat God ons sal verlos van die bose. Soos Jesus ons geleer het, dat ons in die oorwinning leef, en dit kan identifiseer en nee sê vir die stem van die verleier. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat ons kan in die verlossing van Jesus Christus leef. Dankie dat ons kan die vijand identifiseer, ons kan sy stem hoor, ons kan sien waar hy ons verlei om weg te stap van die goeie wil van Christus. Here, help ons daarmee, dat ons sal sterk staan in die toetse, teen die kultuur baie keer sal opbeweeg en Christus se waarheid en beginsel sal kies. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.